Nou ek het gister die stelling gemaak dat as jou woorde, jou praat verander, sal jou fisiese omstandighede eventueel verander. En dit is die waarheid. Maar ek wil dit net hierso sê. Hierdie is nie 'n kitsoplossing dat jy net so nou en dan positief praat of jy oplossing praat, maar die res van die tyd is jy negatief nie. Daar's 'n proses daar. En ons gaan in die volgende paar dae na hierdie uiters baie belangrike aspek kyk wat jou hele lewe bepaal. Dit wat jy in jou brein praat, in jou gedagtes praat, dit wat jy by jou mond uitkom, né? En oral, die wetenskap, die filosofie, die Bybel, alles praat van die gevaar van die tong. Spreuke 18:21 sê dood en lewe lê in hierdie mag van hierdie tong en jy sal die vrug daarvan eet. Jakobus 3 praat van die tong soos 'n klein vuur wat alles aan die brand kan steek, wat verwoesting kan wees. Hy praat ook van die tong as 'n tweesnydende swaard, positief of negatief. So ek en jy moet verantwoordelikheid vat vir wat ons in ons kop praat en wat ons uiterlik praat.